En dit is hoekom dit goeie nuus is. Want dit beteken ek en jy kan as te ware fast forward na die einde van die storie toe. En ek en jy kan vandag weet dit eindig alles goed. Ek en jy se laaste hoofstuk van ons storie is klaar geskryf. Ons kan blaai na daai laaste bladsy en ons kan lees dat dit het 'n goeie einde. Nou dit beteken nie dat daar nie gaan swaar kry wees nie. Daar gaan teleurstelling wees. Daar gaan verliese wees. Daar gaan twyfel wees. Daar gaan teleurstelling en siekte wees. Maar die finale hoofstuk, weet ons, eindig goed.